Julle ken hom as Sari se bekwame kosredakteur, Herman Lensing. Maar weet julle, hy het 'n borsveld fetis. Ek wil net vir die mense gewys het al my mooi borsvelde. Dis die naaste wat ek aan 'n casual outfit kom. Harsie, ek blink en dan se ek reg vir die somer. O, maar jy lyk al te deftig, né? Ja, dis nie net vrouens wat met volle toer aan sit nie. Ek wil ook mooi lyk. Nee, ernstig. Ons is by The Last Word Long Beach Gasthuis in Kommetjie en Herman wys hoe om lollies te maak met vorms wat jy heel moontlik reeds in jou huis het. Daar's vrugte lollies, karamel en pekanneut semi-freddy lollies, 'n wit sjokolade roosgegeurde ene en 'n skemerkelk lollie met skop.